maar als ik boos niet te ingaan, met andere woorden, hierdie boek leer jy baie van die liefde van die Here, dan kan je niet meer staan nie. En die stroom is dieper als je hart en dit sleer jou heeltemal net meer. Jy kan niet staan, bly in dit nie. So dit is een makkelijke boek, hy lees makkelijk, als je iemand ook wil blees met so iets. Be loyal to the royal in you is een boodskap wat ik bedien het op die gedeelte ook wat sy daar het van die vrouw wat aan bloedvloeiing gelei het, hoe je jou identiteit terugkry. Het is regtig een DVD wat je vir mense kan gee wat hier baie stikkend is en hoe die Here jou heel maak. So ek noem net vir julle hierdie paarkies, as julle daarna wil kyk vir my afsit asseblief die projector. Daar is hy. En ons gaan aan, is julle reg? Is julle reg? Abba Vader, baie dankie dat ons die Vader kan noem. Jesus, dankie vir daar die ontzettende prijs wat jy aan die kruis betaal het, zodat ons die knie kan buig en met ons tong kan bely dat Jesus ons Here is. Here, ons wil ons leven aan die oorgee. Ons wil vir die vraag, Heilige Geest, soos in die vorige sessie, kom verander my. Kom maak my meer en meer, Here, die mens wat U sal verheerlik op die aarde. Ons eer, Here, met ons alles wat in ons binneste is, vir die geleentheid wat ons het, in U teenwoordigheid, dat U met ons diep kan praat. Goed gaan seer wees, Here, maar U is die geneesheer. Amen. As hy goed, die volgende sessie is seker van al die sessies wat my die naaste aan die hart lê, en ek praat oor verwerping. Weer weet julle, preek ek nie alleen nie, so jy gaan saam met my gesels. Nou, ek het jou geleer van die geeste mensie. Ons het gesê, ons soek eerste die koninkryk van God, ons soek dan die geregtigheid in ons sielste mensie, sodat die res in ons lichaam bygevoeg kan word. Nou, verwerping, kom ons gesels oor die seer. Die Here dink so baie van een mens wat seer het, wat sy hart stikkend is, dat Jesus gekom het en hy sê daar in Johannes 14, hy sê, ek sal julle nie as weeskinders agterlos nie. Hy sê, maar ek sal die Vader bid en die Vader sal julle die Heilige Gees stuur en hy sal vir julle die vertrooster wees. Die ander vertaling sê, as nog 'n vertrooster sal hy daar wees. Nou as jy dink wat Psalm 91 sê, hy sê, as hy jou wil beskerm, dan gee hy aan engele die opdrag namens jou, wat hy in jou leven sien, een bevel om volgens dit jou te beskerm. Hy sê, en hulle sal jou lig, en jy sal jou voet nie teen 'n klip stamp nie, die leeuw en die adder en die jong leeuw sal jy trap, omdat jy my lief het, sê die Here, sal ek jou in ere herstel. Dis Psalm 91. Maar dat die Here so baie dink van seer kry, dat hy sê, dit sal nie 'n engel wees nie, dit sal nie 'n mens wees wat jou kan vertroos nie. Daar die vertroosting is vir God so belangrik, dat God die Heilige Gees, wie gelykstaande is aan God en Jesus, dat hy daar die assignment gevat het om te sê, maar jou seer is my so belangrik, ek sal jou van binnen af vertroos. Hoekom? Want die Here weet, as ons nie vertroosting kry van die seer in ons leven nie, dan raak ons hart en het raak wrokke. En naderhand, daar die seer wat aan ons gedoen is, begin uitbloei uit ons uit, en hurt people hurt. Dalk nog nie nou in jou leven nie, maar kan jou waarborg, as jy nie genesing kry van seer nie, gaan jy ander mense begin seer maak. En dit is wat ek vandag met jou oor gaan praat. Baie interessant ook, toe Jesus sy roeping opgeneem het, toe sê hy, die Gees van die Here, Here is op my, en die eerste wat hy sê, om vir die wat verbrysel van hart is, by genesing uit te bring, die wat gebroken van hart is.
dat jy regtig kan verstaan, die Here het 'n saak met jou hart wat seer is en waar jy stikkend is. Hy wil jou gesond maak, want hy wil nie hê jy moet in die trap van die vyand val van wrokke om nie te vergewe nie. Want hoe jy ook al die woord van God probeer verander, gaan die Here vir jou sê, weet jy wat, jy kan nie hier inkom nie. Jy kan nie hier inkom nie. Want as jy nie mense vergewe soos die Here jou vergewe het nie, kan jy nie die ewige lewe beerwe nie. En dit klink miskien vir ons hart, Here, hoekom kan hy so sê? Maar die Here is eintlik goed om vir ons dit te sê. Want daardeur wil hy eintlik ons beskerm teen 'n lewe van hardheid, teen 'n lewe van brokke, wat ons so, so baie siek kan maak. So ons is by hierdie gedeelte van uit ons gees, uit ons siel, ons lichaam. Nou kom ons gesels bietjie oor verwerping. Nou jy het gehoor, die eerste woord wat ek vir dit kan gee is seer. Dit is nie iets anders as seer nie. Kom ons praat saam. Wat is daar nog? Woede, verseker, verbittering, minderwaardigheid, vernedering, alleen, wat maak dit jou? Dit het aan my gemaak, dat ek voel, ek moet kruip. Ek het, toe ek alles besef en beleef het in my lewe, was ek by Amanzi gewees. Ek het geweet as goed wat messe verkeerd is in my lewe. En ek het by Amanzi, my twee sissies was saam met my, het ek daar 'n briefie ingesit. En op daar die briefie het gestaan, Here, gee my die guts, dat hierdie gebed wat ek nou bid, dat alles wat in die duisternis is in my lewe aan die lig sal kom, dat ek dit sal kan verdra. 'N week daarna het alle bedrog en alles wat om my gedoen is aan die lig gekom, 'n week daarna. En dis hoekom ek sê dit kos guts. En toe daai goed uitkom en ek lê soos 'n bondeltjie voor die Here en ek sê, Here, ek gee die bediening op. Ek gee my grootste droom wat U vir my gegee het op. Want soos jy kan sien, hoe is dit my passie om mense te help wat stikkend is en wat verniel is. En ek sê vir hom, ek gee dit op, Here. En die gesprek wat ek daar met die Here gehad het, hoe hy op 'n bonatuurlike manier het 'n swaard ver van my afgelê op 'n kas. En ek het gesê, ek gee op, ek is klaar met dit. En daar die swaard, ek het meters van hom afgelê, gehuil, gekrek, gebreek. En die swaard val, soos wat ek so gelê het op die mat, so by my hand. En hy vra my net hierdie vraag, wat ek lank terug 'n boodskap gebring het, konferensie, Will you ride with me? En Will you ride with me? Was die tyd wat ek daar dieselfde gebed gebid het. En ek lê daar en ek sê, Here, ek staan op, ek onthou dit so goed, ek staan op, ek sê, Here, as U 'n stuk gemors soos ek kan gebruik, dis okay. Vat hierdie gemors en gebruik wat gemors is. En daarom sal jy sien wat ek so lief is vir daardie beautiful ashes, wat hy uit jou lewe uit begin mooi maak en wat hy vir jou gee. Jy weet, as ek verwerping bedien, dan wil ek begin by Jesus, wat hy deurgemaak het. Ek het die vorige sessie vir jou gesê, jou genesing lê by Jesus se woorde van Getsemane. As jy wil praat van verwerping, kom Jesus vir 3 jaar op hierdie aarde wat hy bedien het. Hy is God se seun. Hy kom met die almagtigste boodskap wat daar ooit nog kan wees. En nou praat ek met mense wat seer gekry het in die bediening. Want ek het baie gevra, Here, hoe werk dit?
Ek bid vir ander, hulle kry genesing. Ek bedien ander, hulle word gehelp. Maar Here, hoe werk dit? U ken my van binnen, u weet dit is my passie. Hoekom word ander se gebede beantwoord, myne word nie geantwoord nie. Here, ek lewe 'n lewe van heiligmaking, werklik in my lewe. Here, hoekom moet hierdie goed met my gebeur het? En as jy kyk Getsemane, daar het vrees genees. Jesus kom, hy kom na sy eie mense toe. Daar is het in Galilea, daar wat hy, wat hy die wonderwerke doen. Daar is hoeveel wat nog steeds net nie aan hom glo nie. Daar het was sy eie woorde gewees. Hy sê, 'n profeet word nie in sy eie land geëer nie. Daar waar hy soveel wonderwerke kan doen, Jesus sy eie woorde is, hy sê, Vader, ek verstaan dit nie. Ek is verstom, dat hy die mense nie aanvaar wat ek wil doen nie. Daar is dit sy eie mense, die disipel wat saam met hom ingegaan het, waar hy die grootste genesings gaan doen het, Petrus. Daar het hy vir Petrus gesê, Petrus, ek bid vir jou, dat waar Satan jou wil sif soos koring, dat die dag wanneer jy tot bekering gekom het, jy baie tot bekering sal bring. Daar waar Jesus gekeer het, wat ek het vir julle nou gesê het, wat Jesus vir ons het gaan weg achter my Satan. Daar die man, wat die pad saam met Jesus loop, jy kan sê dit was sy wingman, as ek het so kan sê. Daar vraag hulle vir Petrus, daar die aand toe Jesus gevangen geneem is. Hulle sê, ons het jou saam met die man gesien. Hy begin vloek. Hy begin letterlik vloek, wat die woord vir jou eintlik sê, is 'n sonde teen die Heilige Gees, want hy begin sê, ek ken nie die man nie, en hy raak so erg, wat hy wegvlug, en Jesus se woorde gaan in vervulling, voor die haankraai, het jy my 3 maal verloon, en die oomblik wat die woord sê, toe die haankraai, en sy oë, en Jesus se oë ontmoet, het jy mooi gelees, wat sê die woord, en Jesus het omgedraai, en hy Petrus aangekyk, so daar gaan dit, en die woord sê, Petrus het gevlug, Hy het ingegaan in die nacht, en daar was Judas. Judas was saam met Jesus, al die pad. En daar het Judas gegaan, en hy het hom verraai, met 30 sikkel silwer. Ek geef jou getuienis. Ons is op pad, in Israel is ons na die see van Galilea toe op pad. En John, wat die kar bestuur, sit en kyk my so in die spieël, en omdat ek in 'n ongeluk al Jesus se oë gesien het, sien ek John verander, en dis die Here wat na my kyk, en hy sê vir my die volgende woorde, hy sê, verstaan jy nie, as daar nie 'n Judas in Jesus se lewe was nie, was daar nie die kruisiging nie, en ek klik dit, en ek besef, hoe seer dit ook al is, hoe seer dit in jou lewe ook al is, daar gaan 'n dag kom, wat jy jou seer gaan embrace, en wat jy gaan kan sê, Here, dankie vir die Judas in my lewe, wat my gevat het na die kruis toe, waar ek finaal kon sterf om op te staan in Jesus naam. Hulle begin, Jesus vals beskuldig, daar die verwerping kom hy en hy soen Jesus met 'n kus. Dit het beteken, ek seën jou. 'N seën, 'n blessing het Jesus weggegee. Terwyl daar die 30 sikkel silwer in sy sak geklingel het. Die een vertaling sê, nou wat jy nie besef nie is, dit was tussen 500 en 600 soldate wat gekom het om Jesus in gevange te neem. Dis die getal wat gekom het. Die een vertaling sê vir jou telefoon vra, is jy Jesus? En hy sê die woorde, ek is, toe val almal agteroor. Net van hy woorde, ek is. En daar tel hulle hom weer op, en hulle hou aan, want hulle moet hom in gevange neem. Hulle begin sy baard uitpluk, vir die seer, wat ek en jy deur gaan, vir mense wat ons afkraak soos ons lyk, vir die seer wat 'n man en 'n vrou deur gaan, vir hulle man of vrou wat 'n affair het, wat jy in daai toestand ingaan, hoekom is ek nie goed genoeg nie?
Hulle slaan sy oor toe, hulle sê, man, profeteer, wie het jou geslaan? Vir daar die mense wat ons doen, dat ons nie die waarheid van Godse woord moet sien nie. Jesus het nie met een kleed aan daar die kruis gehang nie. Hy was nakend. Dit is hoe hulle gekruisig het. Hulle was nie gekruisig om daar tentoongestel te word nie. Hulle was gekruisig om tentoongestel te word in die ergste vernedering. Hulle was buite Jerusalem gekruisig. Dit is waar die asblik was, die genuine ashoop. Dis waar hulle die diere opgegooi het wat dood is. Dis ook waar hulle gegaan het en die mense afvalstowwe gepoe het. Dit is waar hy gekruisig is. En die spons wat hulle gevat het om die asyn op te sit, was die naaste spons wat eintlik gebruik is as 'n toilet. Dis wat jou, Jesus, deurgegaan het. En daar waar jy lees van, hy het 39 houwe gekry, jy sien ons kyk, the passion of the Christ, en ons kyk klips, maar wat werkelijk gebeur het in daar die tyd, het hulle die Romeinse soldate gevat, want hulle was die wreedste. Hulle het jou, Jesus, vastgemaak so, en hulle het van alle kante af hom geslaan, met een sweep wat in hom gegaan het, en daar die sweep het hakke gehad, en daar was klip en beentjies, en steentjies, eisterstukkies gewees, en as hulle dit uitgeruk het, het stukke vleis saam met hom uitgekom. Hulle moes in 'n geeseling aanhou in daar die tyd, tot die persoon se ingewande uitsteek. Het jy seer vandag? Het iemand jou al ooit so verneder? Deur so uit jou uit te ruk? En jou hier op 'n plek kaal te laat hang? Het jou ooit so seer gehad? Kan jy ooit die reg hê om te sê ek sal nie vergewe nie? En daarom sê Jesus, vergewe hulle wat hulle aan jou gedoen het, soos ek jou vergewe het, daar die prys. Hy het begin aan daar die kruis om te sê, Vader, vergeef hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. Want Jesus kon nie bekostig het om 'n harde hart aan daar die kruis te hê nie, dan was ons almal verlore. Die vyand mag aan hom niks gehad het, niks gekry het wat hard is nie. As jy kyk in Jesaja 52, dan sê die woord vir jou, hoe het Jesus gelyk? Hy sê dit was nie meer 'n mens wat jy dit as 'n mens kon herken, wat aan daar die kruis gehang het nie. So aan vlaarde was hy geruk. So ek wil hê jy met die prentjies sien, waar hulle omslaan en hy hou kom oor, en hulle ruk hy vleis af, dat daar die vleis wat hier was, afgeruk is in repe, soos hy gehang het. En daarom kan ek vir jou sê, verstaan ek, hoekom die woord sê, toe hy sy asem uitgeblaas het, het die voorhangsel geskeer, verstaan ek hoekom Hebreërs vir jou sê, maar jy het aan die ander kant van die gordyn, 'n vaste anker vir jou siel, waar jy kan ingaan, jy kan ingaan. Ek het een keer wat ek die ervaring van die visioen gehad het, en het totaal in al my hele lewe verander, en ek weet net, ek het gestaan voor hom, daar waar hy reepe so gehang het, en ek wil vir jou sê, dit het my hele lewe verander, en ek het daar die reepe so gevat, en ek het deur my Jesus gegaan. En ek het besef, wat was my aandeel aan daar die kruis? Want ek het deel gehad aan sy lyding. Vir my wat seer het, vir my wat goed in my lewe moes deurgaan, wat ook al, jy wat hier sit, hy ken jou persoonlik by die naam, hy het vir jou daar gehang, daar die deel wat jy so sien, gaan sit,
jouw voorgeboorte daar op daar die hand van Jezus. En kijk jou hele leven wat hij jou gedraaid tot op eet. Het hij veel gedraaid. Wat ek en jij moet doen is ons daarbij uitkomen. En ons zielste mens in daar die gerechtigheid. Dat hij ons kan beginnen genees. Zodat ek die getuienis kan wees van mensen wat mij geken het als een klipharde persoon. Als een mens wat gesê, weet jy wat, ek kan nie vergewe nie, ek sal nie vergewe nie. En nou is ek die mens wat deur die kruis gegaan het. Ek het saam met my Here gesterf. Ek het saam met hom gesterf, want hy het vir my gedra. Ek kies vandag om nie meer daar die brokke, daar die seer te dra nie. En al hoe ek met dit kan klaarmaak is om te sê, Here, ek vergewe hulle onvoorwaardelik. Hulle hoef nooit ooit vir my te sê as kies nie. Hulle hoef nooit ooit in hulle leven te lyk of hulle jammer is nie. Nou dat ek geklik het, wat die kruisiging is, nou besef ek, wie is ek, om enigszins daar die swaar in my te wil dra. Wie is ek, dat ek het kan oorgee. En persoonlik vir my, wat ek vir die Here gevra het, Here, wat was my aandeel daar, en wat die Heere vir my net die deelkie gewys het, waar Jezus uitgeroep het, my God, hoekom het u my verlaat? En dit breek in my binneste, ek, jy, ons as sondaars was die oorsaak, dat Jezus en Vader, wat mekaar so lief gehad het, Jezus het elke oggend as hy met sy Vader praat, het sê, dit wat ek my Vader sien doen, dit doen ek net so, dat daar die band gebreek was, en dat Jezus vir God die eerst my Vader kon sê nie. Vir die redding van mens op aarde wat vir God die Vader kan sê nie. Hy het dit deurgegaan, sodat jy en ek uit dit uit die genesing kan kry. So as al hierdie goed, as al hierdie goed in my sielste mensie is, dan weet ek die koninkryk van God is binnen in my. En die skrif waarop ek werk is, hy is my vertrooster. Hy gaan my vertroos, want dit is hoe ek gesond gaan word van seer kry. En dan moet ek tyd met hom spandeer en ek moet hom toelaat. En ek begin al die goed wat in my siel is, begin ek herken van verwerping, van seer, van woede, van verbittering. Ek gaan en ek maak die saak met hom uit, sodat uit my gees uit, daar die volle heerlikheid van sy krag kan kom, daar die lig kan begin skyn, sodat wat die vyand gedink het, hy hou my in die duisternis, met hy wrok en met hy haat, soos ek aan julle verduidelik het, wat ek regtig, ek was soos 'n moordenaar, dis soos ek gehaat het, daar was nie iets anderste, wat het ligter kan stel nie. En uit daaruit wat hy my genees het. Elke keer wat ek gesê het, ek vergewe, was nog 'n stukkie gif, nog 'n stukkie gif, nog 'n stukkie gif uit my uit, totdat ek heeltemal ontgif was. En ek vandag oor dit kan praat as 'n getuienis, en ek hier staan, ek het nie meer seer oor dit nie, ek is nie meer kwaad oor dit nie. Hoe wil jy weet, jy het nog nie vergewe nie, as jy dink aan dit en dit maak jou nog kwaad, as jy dink aan dit en dit maak jou nog seer, dan weet jy, ek is nog nie by 490 keer nie. Ek moet maar nog so bietjie aangaan. En onthou nou hoe ek jou geleer het, jy vuis hierdie goed, jy sien dit, jy kyk wat verwerping aan jou doen, daardie wat jy voel, maar ek moet so kruip, ek is so minderwaardig, dat jy met die goed klaar sal maak, want die kruis is agter jou. Hy is agter jou, hy is in jou verlede, en daarom kan jy tot waar jy hemel toe gaan, terug klaar maak met alles in jou lewe. So, verwerping is 'n seer wat ons kan kom en kan sê, Here, ek gee dit vir u. Die belangrikste is om die goed te vuis wat met jou gebeur het. Om hier te kom sê,
maar Here, dit het my seer gemaak. Dit is wat vir my gesê is. Dit is wat aan my gedoen is. Dit is, Here, hoe dit my verander het. Want jy kry mense wat beautiful kinderverhoudings het met hulle ouers. En dan kom hulle in 'n huwelik en hulle word verniel deur ander wat nie 'n beautiful verhouding gehad het nie. En ek wil vir jou sê, ek kan regtig getuig, jy kom by 'n plek dat jy eintlik begin verstaan hoekom hierdie persoon dit aan jou gedoen het. Want daardie persoon het geen liefde om te gee nie. En dat jy vir daardie persoon kan begin bid. So met ander woorde, wat maak jou seer deur jou sintuie? En nou moet jy 'n keuse maak. Hou jy SMS'e, boodskappe, WhatsApps op jou foon wat jou aan die goed laat herinner? Bly jy in gesprekke betrokke wat jy weer en weer van jou seer praat? Onthou jy, ons het gepraat van die saad wat val. Net soos die woord goeie saad kan wees, is die woorde van mense wat saam met jou sit en praat ook saad in jou lewe. Dat jy moet besef, hoe meer jy oor dit praat, hoe meer gaan dit opkom in jou lewe. Want onthou nou, jy sit met hierdie persoon in gesels en onthou wat ek jou geleer het. Met ander woorde, jou brein neem dit waar en jou brein haal die goed uit jou onderbewussyn uit. En pas op wat jy hoor, dat daar nie bygevoeg word nie. Dis verby, dis klaar, dis oor. Wat kan jy aan dit verander? As jy iets aan dit kan verander, dan wil ek amper vir jou sê, dis die moeite werd om dan nou vas te hou aan hy seer. Wil jy regtig, soos die woord kom, hy sê vir jou daar die gedeelte, hy sê dat jy sal terugkry wat van jou gesteel is, ek dink 7 keer, wat jy sal terugkry. Dan kom mense, dan wil hulle dit wat gesteel is van hulle terug eis. God sal nooit vir jou iets gee wat gesteel is nie. Hy sal vir jou niet gee. Hy sal nie vir jou gee wat gesteel is nie. Hy sal vir jou niet gee. Hy is nie die God van diefstal nie. Hy is die God wat niet gee. Dat jy na jouself kyk vandag en sê, kan ek na myself kyk uit my eie oë uit? Of kyk ek na myself deur mense se oë? Met ander woorde, wat is mense se opinie oor my lewe? Is dit wat geld? Is dit wat ek glo? En waar het jy ooit ervaar, jy is nie goed genoeg nie? Waar kom dit vandaan? Nou, verwerping is die wond van Satan om in te kom. Vergewe so gauw moontlik. Dink julle, toe ek so gehaat het, dat ek regtig soos 'n moordenaar gehaat het, dink julle, daar was nie toe 'n bose mag in my nie. Verstaan jy, wat het my gedryf daartoe? Want wie is die mense moordenaar? Wie is die leenaar? Wie is die dief? So jy maak die keuse. Maar daar's 'n instigator wat saam met jou daar is en wat jou sal vashou so ver as wat hy kan, wat jy nie in die hemel gaan nie. En as ek sê in die hemel gaan, gaan dit nie oor die plek nie wat jy nie die Here kies nie. Hy sal vir jou vashou sodat jy nie die ewige lewe sien nie. En hy sal vir jou maatjies gee, hy sal vir jou chommas gee wat verbitterd is. En hulle sal saam met jou sit. Ek moet seker nie meer lemon meringue gebruik nie. Dalk wil jy 'n kaaskoek eet. Cheesecake, what? Arbei cheesecake. Nou sit jy daar en jy spandeer tyd met daardie mense van, ja, maar hoe seer hulle jou maak. Jy word wakker in die aand, dan haal jy daai seer uit. Dan vat jy daai gif, dan drink jy vir hom, dan drink jy vir hom, dan drink jy vir hom. Daardie een lê lankal saam aan 'n een. Jy lê alleen. En jy drink daardie gif. So dis die wond vir Satan om in te kom. Hoekom sê ek vir jou dat hy daar binne is? Want ek sê vir jou,
Daar die haat wat hij in jou sit, die brokken wat hij in jou sit, jy moet dit kan verstaan. Nou kom ons praat gauw oor iets uit die natuur uit wat jy sal verstaan. Sê maar, hier hark een gemmerkaaikie oor die pad. En Annie trap daar die gemmerkaaikie met my bakkie. Wat moet ons nou met daar die gemmerkaaikie doen wat sy blaaikie afgeskeer is en hy bloei so? En as hy nie een veearts is nie, skoon maak. Nou maak ons dit skoon, as ons dit nie skoon maak nie. Sê my ook, ek los hy kaaikie, laat hy haarklip daar in die veld. Wat gaan met hy kaaikie gebeur? Julle is weer te slim, julle drie daar, julle bly bietjie stil. Wat gaan met hy kaaikie gebeur? Maar voor hy doodgaan, Hy gaan lei, hoor julle woorde, hy gaan lei, wat gaan nog gebeur? Hy gaan infeksie kry, praat. Hoor wat sê sy, want sy het die konferensie al bygewoon. Daar die seer gaan infeksie kry, en dan gaan daar die seer begin stink. En dan gaan daar die stink die brommers roep. En dan gaan die brommers begin eiers lê in dit in. En dan gaan die maaiers kom. En die maaiers gaan daar die wond nog verder vreet. Ek sien hulle soms so kriool, ek gril skoon vir myself. En dis dieselfde wat gebeur in jou siel, liewe mens, as jy nie genesing kry nie. Binne in jou begin die vijand jou so besmet en jou so stinkend maak. En hoor wat sê hy die brommers, nou wil jy in jou leven aangaan, maar as jy al die stikkendheid en jy het al die dood in jou leven, weet jy wie gaan jy trek? Brommers, vlee. So ons gaan, jy kan maar kat, dankie. So wat gaan aan in jou sielsdimensie? Nou vraag ons hierso, word jy makkelijk seer gemaakt? Jy moet hierdie goed nou herken in jou siel, word jy makkelijk seer gemaakt? Vertroetel jy die seer kry? Met ander woorde, jy kom nie oor dit nie. Jy bly oor dit praat, jy bly oor dit broei. Verdedig jy jouself of ander? Vereis jy aandag? Dan word dit sê net vir jou dat jy daai verwerping het, dat jy voel, maar ek is nie goed genoeg nie, my selfbeeld is nie goed genoeg nie, ek moet aandag kry. Kruip jy in jou dop en deel jy moeilik. Hierdie goed is alles verwerping. Mense praat van persoonlikhede van 'n introvert en 'n extrovert. 'N introvert is net iemand wat baie seer gekry het. En dan verwaarloos of spandeer jy te veel tyd aan jou voorkoms. Verkleineer jy jouself of spog jy te veel. Nou julle as studente, daar die student wat die luidste was, is die een wat die seerste het. Die een wat die meeste grapjes vertel. Doen dit net so dat die aandag afgelei moet word van daar die persoon af. Nou kyk ons na jou kinderdae, het jou ouers jou bewus gemaak van talente wat jy het. Dit sal jou as volwassene aanspoor om in die gawes van die Heilige Gees te kan beweeg. Het hulle vir jou gesê, jy het 'n mooi persoonlikheid, het hulle dat jy kan voel, maar jy is regtig 'n aanwins wat jy sal wees in die lewe. En al hierdie goed wat in jou sielste mensie lê, het een effect op jou. Die seer wat vandag in jou leven is, is nie net van vandag af daar nie. Het is een wond, soos die kaaikie gewond is van lang terug. En dan het dit begin stink, en dit het infeksie gemaakt, en dit het al die seer gebring. Voel jy dat jy speciale mens is? Satan haat liefde. Hy kan nie sy werk doen waar liefde is nie. In
die wond, in die wond, is vrees voor verwerping. En als jij vrees van verwerping hebt, heb ik jou geleerd in die vorige sessie, dit wat jij vrees, zal oor jou komen. En je bouwt een verdedigingsmechanisme op, ten verdere verwerping. Ons het baie keer inner wels wat ons aflee, wat ons sê, maar niemand zal mij ooit meer seer maak nie. En is als verdedigingsmechanismes, maar op het einde van die dag is het in jouw ziel. En al wat dit doen is, dit maak een harde koers wat naderhand om jou hart gaan. En je wil allemaal onder diezelfde kam skeer. Je vertrouwt niet mensen, je is achterdochtig. Zelfverwerping. Nou begin jij met dit, maar wat is met mij verkeerd? Dit is die mensen wat verander van die een gesprek naar die ander gesprek, net om aanvaarbaar te wees vir mense. So met andere woorde, mense bepaal wie hulle is. En hierdie gesprek moet hulle dit doen en daar die gesprek dit. Op school praat ons van iets soos groepsdruk. In ons volwassen leven is het ook maar so. Jy wil aanvaarding hê. Almal wil aanvaarding hê. En as ons baie keer stupid goed doen, simpel goed doen om aanvaarding te krijgen. En hier sê ek, moet nie terugduins nie, wie het jou seer gemaakt? Jy sien, het help nie net, ek gaan en ek sê, Here, ek vergewe nie. Wie is die name wat jou seer gemaakt het? Wat het hulle aan jou gedoen? En een groot iets, wat daarvan is die waarheid? Pas op wat jy hoor, dat daar nie bijgevoeg is nie. En ek het mense in therapie gevat en dikwijls het hulle gesien dat dit wat met hulle gebeur het, was nie so erg nie. Want die woord sê ook vir jou, daar is niks niets wat nog nie gebeur het nie. Niks niets nie. Wat gebeur het, het al gebeur en dit sal weer gebeur. En dat jy regtig by die waarheid, waarheid uitkom, wat het gebeur, wat daarvan is die waarheid. En moederskoot, ons het baie keer hierdie dingetjie in ons, wat ons sê, maar dit moet een seentjie of het moet een dogterkie wees. En dan kom die pa, en hy sit soveel druk op die ma, en ooralste moet hierdie babiekie in moederskoot net hoor, maar die pa wil een seen hê, want dan moet een erfgenaam wees. Wat denk jy maak dit aan daar die dochterkie in moederskoot? Denk jy daar die dochterkie hoor daar die woorde? Van daar die dochterkie het al klare siel. Vanaf 6 ure van conceptie begin jij al goed waarneem. Jou pa en jou ma het jou nie gemaakt nie. Al wat hulle gedoen het was die deel waar die selletjie jou lichaam kon gevorm het. Jou pa en ma kon nie jou geestdimensie maak nie. Hulle kon nie jou sielsdimensie maak nie. En daarom sê die woord vir jou, voordat jy in moederskoot was, het ek jou geken. Het ek jou wonderbaarlik aan mekaar gevleg. Het ek jou by die naam geroep. Weet ek wie jy is. Daar die by die naam geroep, beteken in daar die tyd, as hulle naam gehad het, dan het hulle geweet, maar dit is wat daar die persoonse purpose is, dit is wat daar die betekenis is. Soos Jacob, kan jy nou ding vir Jacob, Jacob moes die hele tyd geloop het met die woord, hy is 'n bedrieër. En daarom is sy naam verander na Israel toe. As jy dink, wat is daar die een, wat sê, moet nie laat die onheil na by my kom nie, brei my grondgebied uit. Jabes. So Jabes het eintlik die hele tyd, as hy sy naam Jabes gesê het, dan het dit eintlik beteken, maar ek is die weggegooide. Verstaan jy? So hy sê, ek het jou by die naam geroep, so hy weet wat hy vir jou beplan het, hy sê, dis voorspoed, dis die teespoed nie. Hy het daar die iets in jou hart gesit, daar die goed is in jou siel gesit, wat hy vir jou beplan het. En wie denk jy gaan dit stop met alles wat in hom is? Want jy gaan die Here nie kan verheerlik as jy nie in jou volle purpose leef nie. Die vijand. Wat het nie met Samson gebeur nie? Hoeveel goed, gaan kyk net na Samson se lewe, wat gebeur het. Sy opdrag was, hy moes die Filistyne uitgewis het.
Gaan kyk na die hele stuk, hoe lee hy in Delilah's skoot, hoe sny hulle sy 7 haarlokke af, die 7 haarlokke wat eintlik dui op die 7 geeste van God, die kracht van God wat op hom was. Is nie sy kracht gewees nie, is die kracht van God wat op hom was. En hoe hy dit verloor het, maar hoe hy teruggekom het in sy purpose, vir die klein sientjie te vra, vat my. Maar wat vir my so uitstaan daar is, toe hulle sy oë uitgesteek het en hy die meelige gedraai het, hy moes die meelige gedraai het en hy het vir hom gelag, toe kom hy op 'n plek dat hy draai net tot so ver. En toe sê hy vir die klein sientjie, vat my na die hoofpilare toe van hierdie gebou, laat my daar staan. En hy kom terug in sy purpose. En hy druk hy mure om, en alles, die opdracht wat God hom gegee het, kan jy amper sê, het sy dood gekos, maar hy het uitgevoer, en dit hoef eintlik nie so te gewees het nie, ek dink nie God sou dit so wou gehad het, dat hy ook so moes sterf nie, so daardie wat ons altyd het, met 'n sterwensbriefie, God kom om die mooiste blom te pluk, en hy kom om jou tot hoër diens te roep. Jy kan nie in 'n hoër diens wees as op die aarde nie. Hier sê hy, gaan maak disippels. Hier sê hy, doop hulle. Hier sê hy, leer hulle om alles te onderhou. Wie wil jy in die hemel gaan bekeer? Wie wil jy in die hemel gaan die hande oplee wat hulle moet gesond word? Hier, so jy kan nie tot hoër diens geroep word nie. Hier is jou hoogste diens. Hier is jou purpose. Hier is jou assignment. Amen. So, met fysische achterstand, al die spottery, wat jy op school gehoor het, denk jy die goed gaan net so met jou oor jou kop? Die oomblik as iemand jou weer afkraak, dan gaan die goed uit jou sielste mensheid af, en plaat het jou weer, en is het weer seer van vooraf. So wat is jou reaksie op verwerping? Hy sê, wederstrewigheid, 1 Samuel 15:23, is een sonde van waarsêry, eiesinnigheid, afgoderij, beeldediens. Dat jy die woord van die Here verwerp het, het hy jou as koning verwerp. Daar die wederstrewigheid kan jy maar net sowel die woord daar in sit hardkoppigheid. Dit sal maak dat ek nie kan bid nie. Verbittering, Hebreërs 12:15, pas op dat niemand in die genade van God verachter nie. Dat geen wortel van bitterheid opskiet en onder is verwek en baie hierdeur besoedel word nie. In 'n typiese huis, wat 'n gebroke huis is, sal jy dikwels sien, is die eerste wat gebeur is, die kinders word opgemaak teen die ander ouer. En dan is het weer die vriendekring. Verstaan jy wat ek vir jou sê? As daar verbittering in jou is, bly dit nie net in jou nie. Jy gaan met ander mense praat, jy gaan met ander mense dit doen. Ek het een keer vir 'n vrou gesê, sy kan net nie opgehou het om die onderhoud van die man te wil hee nie. Ek kon dit nie meer hou nie. Ek vat haar beursie, ek sê van maak jou beursie oop. Daar is 'n 10 rand en 100 rande en ek haal die 10 rand uit. Ek sê vir haar daar, ek sê wie wat, jy hou nou aan met die verbittering in jou, maar jy is 'n groter vloek op jou lewe, as daar 'n paar randjies wat jy vir onderhoud wil vra. Weet hoe kom ek hierdie goed sê nie? Ek sê, as die Here met jou is, sal hierdie 10 rand vir jou 1000 rand raak. Ek sê, maar dit is geld van die vervloeking wat jy vat, dit is geld van die verbittering wat hy vir jou vat. Ek staan as 'n getuienis, ek weet wie het my gehelp my kinders groot maak. Want ek sal nie vervloekte geld vat nie. Hy sê, moet nie ander oordeel nie, sodat jy nie geoordeel word nie. Met die waardigheid, jy is nie wie jy dink jy is nie, maar wat jy dink is jy. Jy is nie wie jy dink jy is nie, maar wat jy dink is jy. As jou beeld is, veral ons vrouens, dan staan ons mos op 'n skaal en dan word ons gemeet en geweeg volgens die getalletjie wat op die skaal staan. Miskien moet jy op jou skaal begin skryf 70 maal 7 keer, vergewe ek myself, dat ek myself so vervloek. En dan sal jy begin lig te raak in jou sielsdimensie, en jy sal sien hoe beautiful die Here jou sal maak. Verstaan jy wat ek vir jou sê, hoe ons onsself vervloek? Dan staan jy voor daar die spieël, God het jou gemaak. Hy sê ek het jou goed gemaak, hy sê ek het jou amazing gemaak. Want wie jy is, is nie net daar die buitenste deel nie,
Ik werk met meisjes wat beautiful is. Beautiful, volmaakt beautiful is. Dan sê ek vir hulle, jy kan so mooi wees soos jy wil. As jy mislik in jou het, sal jy lelik word. Dit sal manifesteer op jou naderhand. Jy sal lelik wees. Kry klaar met die goed. Hoe jy jouself sien, gaan jy dinge ervaar. Maak klaar met die seer kry. Dat mense nie meer die mag oor jou het om jou te kan seer maak nie. Want onthou net, dis in jou sielsdimensie. Jou sielsdimensie moet gesond word, sodat daar die mense jou nie meer kan seer maak nie. Hulle gaan nie jou sielsdimensie gesond maak nie, dis nie hulle werk nie. As jy sê, ek is 'n kind van God, en ek gaan kerk toe, want die kerk red jou nie, maar jy sê, ek lees die Bybel, ek doen nie die goed, wat het Jesus gesê? Hy sê, weet jy man, julle preek in my naam, hy sê, julle drijf duivels uit in my naam, hy sê, julle profeteer in my naam, maar ek sê vir julle, ek het julle nooit geken nie, gaan weg van my af. So ek kan die werke van die Here doen, deur die krag van die Heilige Gees, maar ek kan weier dat die Heilige Gees met my werk, en dan sê ek vir jou, is ek binne my kanon. Kan hy nog met jou werk? Daar die tyd, die gemeente, hulle sal het vir jou getuig, die een middag, Ek weet nie waarheen wil ek gaan nie, dit klink amper soos hy skrif wat ek gisterand vir julle gelees het van Deuteronomium 30. Ek weet nie moet ek myself doodmaak nie, ek weet nie moet ek hemel toe gaan, ek weet nie waarheen moet ek gaan nie, maar ek weet het ek moet iewers heen gaan. En ek klim in die kar, en ek ry. Nou gaan ek mol toe, nou dink ek, okay, kom ek gaan nou in Koem in. Toe ek in Koem kom, te speel daar 'n lied, van wat hy doen met gebroke mense. En ek staan daar, ek huil so, laat ek nie die goed kan sien nie. En nou ken mense jou ook nog, en dan sal het nog altyd kom, dat mense dan, Valana. Maar, jy staan daar, en ek weet net hierdie lied, en ek het hom gekoop, daar die CD. Want ek moes soveel kilo's gery het na Koem Boeke toe, van die Here wou vir my op 'n donderdagmiddag gesê het, ek sien raak wat in jou lewe aangaan. En die song dui so, die persoon het opgegaan na die hemel toe, en hy het Jesus daar gaan soek, en hy kry nie Jesus daar nie, en hy so ontsteld, maar hoekom is Jesus nie daar nie, ek gaan dan op na die hemel, waar is Jesus? Een van die engele, kan nie precies onthou nie wie sê van my, sê kyk waarmee is Jesus besig. En toe hy afkyk, toe sê die woorde, hy is besig om gebroke mense soos ek en jy heel te maak. Hy stap nou tussen ons deur die gebroke is. Toe ek die boodskap voorbereid vir die Sondag, elke boodskap kom uit 'n visioen, uit elke boodskap kan ek vir jou sê, kom uit 'n droom, uit elke boodskap kom uit 'n persoonlike encountering wat ek met die Here gehad het. Ek bedien nie net 'n woord nie, ek kan vir jou presies sê, dis waar ek gestaan het, dis hoe dit vir my gegee, dis wat met my gebeur het. Mense het vir my oor die land harte gestuur. Ek het draadharte, ek het grasharte, ek het porseleinharte, ek weet nie wat se harte nie, maar harte het ek harte gekry van orals, wat mense vir my op konferensies gegee het. En het ek daar die goed, en ek het 'n massiewe groot kamer gehad, dan het ek daar die goed daar gesit, en nou sit ek daar op my mat, want die lesenaar was daar, maar ek het baie, as die Heilige Gees so erg hoe my gekom het, as ek preke moes uitwerk, en sê, sjoe, dis nou te erg, dan gaan sit ek op die mat, of ek klim letterlik onder die lesenaar, en dan sit ek daar, dat hy het net so bykie afkoel, dat ek net kan asem kry, want sy woord is so groot, dit sla my asem weg, net bykie spys kry. En daar die ochend, sê die Here vir my, hy sê vir my, ek is besig met jou, en jy sien dit nie. En hy sê vir my, wat kry jy? Maar ek ervaar hoe Jesus so in sy troonstoel so agter oor gaan sit, hier kom nou 'n lekker gesprek. Ek sê, Here harte, hy sê nou maar, vat somme die een naaste aan jou, en ek vat die een naaste aan my, en is 'n kliphart. 'N hart wat kliphart is, dis klip,
wat hy van was. En hy sê vir my, jy het mos nou die oulike briewe messie gekry as geskenk, nou skryf daarop, ek sal het nooit vergeet nie, my love endures forever, skryf dit daarop. Nou as die Here met jou praat, dan bewe jy, dan moet jy maar skryf. Nou wil ek begin, ek sê, Here, jy weet mos, ek gaan nie kan skryf op die klip nie, daar gaan niks uitkom nie. En die Here sê vir my, jou hart is so hard soos die klip. Dus jy staan sondag vir sondag op kansel, maar jou hart is so hard soos daar die klip. Nou het hy my, want ek kan nie op die klip skryf nie. En hy sê vir my, ek wil so graag my liefde op jou hart skryf, maar jou hart is te hard. En nou weet ek mos van die song van donderdag, dit was nou al die saterdagochtend gewees. En ek stuur hulle om vir my by hart weer klei te gaan haal. Omdat hier die klei wat ons altyd so uit die vensters uitkrap as kinders, dan bou ons mannetjies die patty. En die Here geef my daar die hart, ek weet hoe Elsebie was julle die dag in die kerk nie, en ek bedien dit, jy kan haar vra. Ek bedien met daar die kliphaart in die een hand, en met daar die hart aan die ander kant, die kleihaart. En sê die gemeente was so 350, en ons toe ek deur allemaal gaan, want ek speel toe die song, ek bring toe die getuienis. En toe ek die hart terugkry, die hart was klein, kleiner as my palm, toe sy seker so groot soos die tablet, toe hang hy oor. En ek sê, Here, wat sê jy vir my? Hy sê vir my, hoe meer jy my kans gee om jou hart aan te raak, hoe sagter en groter sal jou hart word. En daai middag, moes ek die persoon gaan vuis het, wat my lewe weggeruk het. En ek moes gaan sê het, hier is die kinders, ek vergewe jou. 9 maande was het 'n stryd in my lewe. 9 maande. Amper 1 jaar, wat ek op 'n kansel kon staan, vra hulle, die woord bring, maar ek het dit vir hulle gebring. Wat die Here vir hulle gesê het. Toe hy my vat, wegvat, en ek trek en ek los alles, want hy sê, as jy jou hand aan die ploeg slaan, moenie agter toe kyk nie. Toe ek 1 middag daar, op daar die bed lê en stilbaai, op 'n sondagmiddag en ek word wakker. Soos ek wakker word, sien ek hierdie visioen. Ek sien hierdie, so lyk soos 'n massa vleis wat daar lê. Ek sê, Here, wie is dit? Wat sê jy vir my? Hy sê vir my, dis jy. Hy sê, dis hoe jy lyk in gees. Moet nie dink, jy lyk soos daar die prediker wat voor mense staan, en dis hoe jy in gees lyk. Jy lyk soos mins. En ek sê, Here, wat? En hy sê vir my, ek gaan jou gezond maak. Ek het jou hiernaartoe gebring om jou gezond te maak. En ek begin op daar die strand, begin die Here my leer van vergifnis. Daar die spore is uit dit uitgeskryf, daar die wat daar is. Wat hy vir my sê, dan loop ek hy spore, dan staan ek daar, as ek my voet neersit, dan begin hy met my deel en goed in my lewe. Sê vir my, jy gee nie die volgende tree nie. Jy maak eers klaar met dit. En jy weet, as hy see kom, dan raak jy so dronk, maar jy weet nie, raak jy dronk van die seer in jou, of raak jy dronk van die see, wat in jou is nie, soos wat het so met jou maak. Maar ek kan jou verseker, Godse woord is die waarheid. En as hy vir jou sê, begin vergewe. En ek het hy lang pad afgeloop, hy lang strand afgeloop. En toe ek daai strand afgeloop het en ek draai om, toe vraag my, waar is jou spore? Sê ek vir my, Here, ek kan hulle nie sien nie. Toe sê ek vir my, jy kan niks doen ooit weer aan jou verlede nie. Loop aan. En min of meer in die tyd was die Here besig geweest met my man, wat ek nie geweet het nie. Hy het op hy selfe strand gesond geword. Met dieselfde woorde. Die Here is 'n amazing God. Hy sal nie vir jou gee wat gesteel is nie. Word heel
word heel. Grijp die lewe aan. Bid vir mekaar. Salf mekaar met olie. Vergewe mekaar, dat die Here kan genees. Nou kan jy dit nie voor daar die persoon self doen nie. Gaan doen dit in jou binnenkamer. Gaan gee dit vir hom. Sê vir hom, Here, dit is wat my wonde is. Die Here wil nie net jou hele hart hê nie. Hy wil jou hele hart heel hê. Dis waarvoor Jesus gekom het. Weet jy hoe belangrik is daar die hartswond? Ek het vir jou paar goed genoem wat gebeur het in daar die kruisiging. Dan vraag jy jouself af, hoekom was die laaste wond wat Jesus aangedoen is deur sy hart? Hoekom moes die spies deur sy hart gesteek word? Hy het eintlik aan 'n gebroken hart gesterf. Maar ek is saam met hom begrawe. En ek het saam met hom opgestaan. En nou kan ek die lewe leef wat hy vir my aan die kruis van Golgotha verdier het. As hy iets is in my lewe wat my krak, weet ek, van daar die 9 uur tot net voor die Sabbat het hy aan daar die kruis gehang, het hy dit vir my deurgegaan. En as ek vir hom begin sê, Here, toe jy uitgeroep het, ek is dors, gee my daar die salwing, dat ek dors raak, aan repentance, om te sê, Here, ek besef, jy het my so, so lief, al was het net ek, sou jy nog hy kruisiging deurgegaan het, sodat ek gered kan word. Alles mense wat Jesus aan daar die kruis laat hang het, die hoofrede was, hy het hom verwerp. Hy het God wie aarde toe gekom verwerp. Daarom sal niemand anders te jou verwerpte siel kan red en kan genees, behalwe hy wie weet wat hy is. Een van ons het dit deurgegaan nie. Selfs toe hy dit deurgegaan het, kon hy sy vinger lig, die legioene engele kom van hy kruis afgehaal het. Hy hoef het nie weer te gegaan het. Maar hy het. Hy het. As jy dink, hoe hy aan daar die kruis werkelijk gesterf het, as jy biologies dit sien, dan nie, dis nie die kruis wat hom doodgemaak het nie, dis nie die Romeinse soldaat nie. Hy het sy lewe afgelê. Dit moes so gewees het voor die Sabbat. Hy het sy lewe afgelê. Niemand kon hom doodmaak nie. Maar as jy gaan kyk na sy liggaam wat daar met hom gebeur het, is hoe hy probeer het om hom op te druk, dis kom hulle op daai manier gekruisig het. Het alles om sy hart, die bloed om sy hart, wat nog daar is, het vergader om sy hart. En wat gebeur het is, soos longembolisme, hy het eintlik versmoor. So lief het hy jou, dat liefde, dat jy, sy liefde vir jou het hom eintlik versmoor. En daarom toe hulle daar die hart deurboor het, het water en bloed uitgekom. Die teken van die laaste bietjie bloed wat om die pikardium in die pikardium sap van jou hart is, wat hulle deurgesteek het en het vir jou uitgenoem. So lief het hy jou. Sodat jy kan sê vandag, kom ek vertel jou van my lewe. Kom ek sê vir jou waar hier is ek. Want jy sien, jy kan nie met mense praat as jy dit nie deur is nie. Jy kan nie. Die woord sê vir jou in 2 Korintiërs, daar die eerste vers sê vir jou, dieselfde troos waarmee jy getroos is, sal die ander nie kan vertroos. Jy sal 'n salwing dra vir dit wat jy deur is. Dis nie verniet nie. Amen. Enige vraag? Gaan vir Jannie vra dat ons
gaan die lied opzet en jy gaan nou met jou seer na hom toe kom. En jy gaan leeg maak. Een keer het die vrou voor my gestaan, sy het my gesê, ek kan nie die seer vat nie, ek kan nie vergewe nie. Haar geval was haar pa wat haar verkrag het en waar sy een aand in 'n kanopie om amper wou doodslaan met 'n klip. En jare daarna het sy eers met die waarheid uitgekom. En die Here sê net vir my, jy sê niks. Jy bid net dat ek haar hart besny. Ek het so gestaan, ek het my hand so op haar hart gesit en het gesê, die Here het jou so lief. Hy maak 'n snytjie in jou hart. Daai vrou het begin breek en al daai ontsaglike seer het net uitgesweer uit daai, het geloop uit daai. Ons sê te vinnig vir mense hou by. Ons kan nie mense vertroos nie. Ons leer ons kinders en ons leer mense vandag om nie emosioneel te kan wees nie. Om soos die tegnologie te kan wees wat soos robots is, wat ons steeds met mekaar kan praat nie, maar befoon en praat. Kan nie vir een sê hou by. Baie keer skerke sê hulle, maar hoekom kom die persoon nou weer uit vir 'n alter kom? Weet wat, ek het hoeveel keer een dag na my Here toe gegaan en hy het nie een keer vir my gesê, kom oor dit nie. Hy het elke keer my in sy arms gevat, het my elke keer vasgehou, het my nie een keer weggestoot nie, totdat ek gesond geword het. En nou kan ek vir jou sê, waar ek gesond geword was in sy arms, nie in die ander een sy arms nie, in die Here sy arms. En hy sal jou vertroos en hy sal jou gesond maak. Amen. Baie dankie. Ons gaan opstaan. Ons gaan nou met die Here praat oor dit wat gebeur het. Afwezig op die troon. Die plek was goed.
van die Heerse mag getrouwd, alsof die Skepper werkelijk elke lied bewoont. Toch toen ik kijk, was hij niet daar nie, hij had de andere plek gezien, hoe die Heer die kruis gekies het voor die troon. En die stukken tijd van Golgotha, het heeft zijn stem gehoord, bij gebrekte mensen, dit is waar ik woon. Ik is bij gebrekte mensen, ik maak stukken des weer heel. Ik werk met dromen en met wensen, daar waar mensen moet opgeven. Ja, ik is bezig met gebrekte. Elke wens van ons hart. Dank je, Heere, vir die woord is bij gebroken mensen. Soos wat ek in eerste persoon is. Maar Heere, ek kies om gezond te worden, om heel te worden. Want Heere, jy die kroon verruil vir daar die kruis, zodat ek die verlore hoef te gaan, met die wrok en die bitterheid, die kwaad wat in my is. Heere, ek wil vandag vergewe, soos jy my vergewe het. Ek wil vry spreek, want ek gaan nie meer iets teen iemand hou, zodat ik die mag aan daar die persoon oorgee om my aan te hou seer maak nie. Heer, ek stap nou weg van het af binnen in die arms. Want as daar een is wat weet wat ek deur is in my lewe, was het u wat het vir my gedra het aan daar die kruis. Ek lê dit nou neer, Heer. Vader, ek sê weer, ek vergewe. Want hulle weet nie wat hulle aan my gedoen het nie. En ek sê ook, Vader, in die hande gee ek my gees oor. Want ek het jy my so lief gehad het, om vir my gebreek te word. Jesus aan daar die kruis, Heilige Gees, ek gee jy nou die reg in my lewe om as vertrooster my te begin te vertroos. Heer, ek gaan nie teen die gees werk wat my wil vry maak nie, maar ek gaan saam met die werk. Hier is ek, Heer, kom genees my. In die naam, Heer. Amen. Amen. Daar is hy. Ons gaan nou lekker